En ons het laatst weer gepraat oor ligdraers in 'n negatiewe wêreld te wees. En dit is ons hele tema reeks. En ons het gepraat laatst weer oor optimisme. En ons gaan vandag daaroor praat. Ons praat vandag oor hoe om geestelik optimisties te wees. Nou laatst weer het ons gepraat oor optimisme. En ons het volgend ook 'n bietjie onder mekaar gepraat oor ons vraag of geslaan het, en dit is, jy weet, die mense is bekommerd oor die land, en mense is bekommerd oor die eie sake te doen, en dinge wat rondom jou gebeur, en het baie keer moeilik om optimisties te wees, positief te wees, maar God hoop ons om optimistiese ligdraers te wees. Hy wil hê dat ons ligdraers wees, daar om ons beweeg. Nou, vandag praat ons oor een geestelike optimistiese, aan die geestelike kant van optimisties, en ek glo, ek wil begin vandag om te sê, ek glo daar is twee soorte mense in die wêreld. Die eerste een is die wat toelaat dat hulle in die omgewing hulle entoeïsme bepaal tot die lewe, en dan die tweede groep is die mense die sy entoeïsme hulle omgewing bepaal en verander. So met ander woorde, die een groep word bepaal deur wat rondom hulle gebeur en met wat hulle gebeur, en die ander groep is die mense wat veroorsaak dat dinge rondom hulle gebeur en verander. Nou as jy jou Bybel het, dan kan jy saam met my draai na Kolossense 3 vers 23. Kolossense 3 vers 23, en ek hou van hierdie teksvers. Hy sê die volgende: wat julle ook al doen, werk met geestdrift, soos vir die Here en nie soos vir mense nie. Ek hou van hierdie woord wat hierdie vertaling sê. Hy sê werk met geestdrift. Dit moet uit jou gees uitkom as jy iets doen. Jy moet jy van andere doen, wanneer jy iets doen. En hoe baie van ons doen dinge, en is nog ons een geneigdheid in die kerk vandag, en dit is een ongelukkig een van ons tekortkominge in die kerk, dat ons dit nie kan doen, en so ek wil vir julle allemaal sê, wat betrokke is, baie dankie, maar die is dan, as ek nie betaal word in die kerk nie, doen ek nie. En dit geld vir mense wat muziek maak en alles. En dit is ook hierdie kerke wat vandag begin en langsam ons begin het. Ek weet van die ouders wat langsam begin het, dat selfs hulle by alle kerk waar ek bevriende is, die mense wat ook die muziekkante om aan te gaan. Ons kan dit nie doen nie. Ons maak staan op dienstwaard, maar dit is wat God wil hê, maar baie keer kom ons op een plek en dan voel ons, maar ek is nie goed genoeg nie, of ek is nie lus nie, of, hoe kom en ek vir hierdie sikkelende kerk iets doen, of so, God kyk na jou optimisties, alles wat jy doen met jy met geestdrift doen, sê, asof jy vir die Here doen, en ek dit is een groot probleem in vandagse kerk, is dat ons nie meer dinge aanpak, ons gaan nie meer kerk met geestdrift nie, ons lees nie meer Bybel met geestdrift nie, ons leef net nie meer, en God roep ons om heilig te leef, met ander woorde, God roep ons om ligdraers te wees in hierdie wêreld, en ons moet dit in die chance nie doen. Maar ek wil jou vandag vat na een man toe met die naam van David. En ek wil vir een paar gedagtes uitdruk rondom David, maar kom, ek dink ek ken die story van David, nee. Maar ons gaan vandag kyk na David as kind, en dan gaan ons kyk na David as koning, die verskil. Nou die story van David ken jy, hy was een veewagter, en het skape opgepas, en God het gekom en hom gesalf, en een dag, toe moet hy afgaan en hy moes een kos vat vir sy broers wat op die oorlogsveld is, en hy weet die story, en die story gaan dat daar een man was met die naam van Goliat,
want die volk Israel uitgedaag het en God ook sleg gesê en uitgevloek het en God. En Dawid, so klein soos wat hy is, as kind, sê maar, dit kan nie toegelaat word nie, en gaan en vernietig daardie man as kind. Daar is een paar faktore wat ek by Dawid wil stilstaan as een kind, hoekom hy so idealisties was en gedoen het wat hy gedoen het en so bold opgetree het om iets vir God te doen. Die probleem vandag met ons as Christene is ons is nie meer bold om iets vir God te doen nie. Ons het so in die gemak, so in die vastgeval en gedink, ach, laat pastoor het maar doen of laat iemand anders het maar doen en so. Ons is nie meer, ons beskou ons nie meer as geloof vir God nie. En God help ons om liggaam te wees, daar waar ons werk. Nou die eerste een wat ek met jou wil noem, oor wat het Dawid gedoen as kind, wat hy opgetree het, wat hy opgetree het. En dit is, hoekom was Dawid so geestdriftig vir God? Hy het God dagliks vertrou. Hoeveel van julle vertrou nog God dagliks in julle situaties en in dinge waar jy jouself bevind? Hoeveel van julle en ons, en ek sluit myself ook in, vertrou God in Suid-Afrika vandag? Hoeveel van ons vertrou God nog in hierdie gemeente vandag? En sê Dawid het pere en leeuws het na hom toegekom en hy het hulle aangevat, want sy vertroue was nie sy hand nie, of sy vermoë nie, maar in God. En dit is ook om hy die reus voor jou tot hom aangevat, want hy het dagliks God vertrou. Nie net by geleentheid nie, nie net wanneer jy hom nodig het nie, want dit is ook ons tendens in die kerk. Is mense kom kerk toe en doen dinge vir die Heere, wanneer hulle hom nodig het. Vraag my, ek sit dan met so'n situasie. Pastoor, sê hierdie man gaan vir my goeie help doen. Ek was nou klaas, maar ek sal nou gegaan. Nee, hy moet dagelijks God vertrou. Dit is die eerste punt, wat Dawid gedoen het. En die tweede ding, is hy het dagelijks tyd saam met God gespandeer. Hoeveel van ons maak nog tyd? Ja, ons het nie tyd nie. Ons allemaal klaas het nie tyd nie. Dis ook om ek sê, hoeveel van ons maak nog tyd om saam met God dagelijks saam met ons tyd te spandeer? Dit is so belangrijk dat ons saam met God tyd spandeer. Want jou bron van dag is nie in dit wat jy in jou vermoë kan vind nie, maar in dit wat jy in God kan doen. As ons werklik al op die fisiese geestelike ligtaal wil wees, het ons nodig om ingeplak te wees by ons doel. En dit kan nie net put wanneer ek om nodig het, of wanneer ek iets belê ingeplak word nie. Dit is 'n daaglikse leefwyse waar ek by God moet ingeplak wees, so dat ek kan by hom kry, so dat ek kan weet, waarna toe ek moet op pad gaan. Hoeveel van ons hartlik doelloos in hierdie lewe rond, is omdat ons nie by God se voete is om te hoor, waarna toe ons volgende toe kan. Nou, hy tyd saam met God, want jy daar was een kind, daar was een kind, ne? Dan die derde punt, hy dagliks God aanbid. My hele leefwyse moet dan aanbidding vir God wees. My hele lewe moet 'n lied wees waarby mense kan God se lofsange in my lewe hoor. Hy het God met my musiek aanbid. Hy het God aanbid in dit wat hy beleef het. Hy het God aanbid met sy oorwinning. Hy het God aanbid as mens, as kind, het hy God aanbid. Hoeveel van ons sê elke dag een lofprysing van God? Wanneer dinge met jou gebeur wat positief is, wanneer dan wonderwerke in jou lewe is,
Hoeveel van ons sê dankie en dan bid God vir wie en vir waar God verheerlik is? Baie keer ons musiek wat ons sing net nog 'n voorprogram geword in die kerk. Ons hoor nie meer die woorde wat ons sing nie. Ons voel nie meer die woorde nie. En net so kom ons in ons lewens in en ons voel nie meer die ritme van aanbidding in my leefwyse nie. Want my leefwyse is dalk nie meer 'n lied wat afvalbaar van God is nie. En God roep ons soos wat hy vir Dawid geroep het om hom te aanbid. Maar die probleem is, dit was toe Dawid 'n kind was. Hoor wat sê die Bybel, 2 Samuel 11 vers 2, 1 tot 2. Die volgende lente, die tyd waarin die konings gevoelig gaan veg, hoor mooi, die tyd waar die konings, nie een koning, konings was opdrag, was die ding wat al die konings doen het, gaan veg. Het Dawid vir Joab en sy manskap as ook die hele leer van Israel gestuur. Hulle het die Ammoniete verslaan en Raba gaan beleer. Dawid het in Jerusalem agtergebly. Een namiddag, nadat hy gerus het, het Dawid opgestaan en op die dak van die paleis rondgeloop. Van die dak af sien hy 'n besondere mooi vrou wat besig was. Dawid so opdaag was dat hy saam met sy manskappe ons gaan oorlog voer. Hy het nie meer daardie optimistiese drywe wat hy gehad het toe hy kind was nie. En hy bly agter. Hoe baie van ons verloor daardie drywe waartoe God ons roep om ligdraers te wees, om werklik waar 'n verskil te maak, maar ag, soos wat ek nou maar ouer word, ag, soos wat ek nou maar besiger word, ag, soos wat ek nou maar ander dingetjies het om te doen, verloor ek die drywer waarna toe God my geroep het. En ek verkoud. En weet julle, omdat hy op die verkeerde plek was, maak hy toen hy ons is. En ons moet altyd seker maak in ons lewens, in ons geestelike reis, dat ons werklik waar op die plek is, waar God beleid het moet wees. Ek het laas week gesê wat ek gehoor het by 'n predikant by wie ek was, waar God is, is sy salwing. Waar sy salwing is, is God. En daar wees waar God my wil hê en wil gebruik. So dat ek 'n geestelike optimistiese ligdraer kan wees in hierdie wêreld. Want ons is nou op hierdie oomblik die mees kritiese tyd wat ons werklik waar lig draers moet wees. Dink ek nie om te neem. Maar dit is vir mense wat kan sien. Maar so klomp mense wat net nie meer worry om kerk toe te gaan en te bid en Bybel te lees nie. Ag, ek is okay, sê mense vir my. Jy is nie okay nie. Want God kyk na jou geestelik en toerisme, wat jy sekere dinge aanpak, soos om kerk toe te gaan, so dat jy kan toets, om te kyk, om werking, en jy licht maak is. Ek het nou die dag een artikel gelees, en was my spuit gesond is gelees. Is kerk nodig? Sê die mens. Nee, ek het ons Jesus, ek kan ons bid, ek kan ons, ja,
Hoekom gaan jy na, hoekom kyk jy na die? Hoekom gaan jy na die mense? Let om ons by jou huis, in die achterplaas en die bos, dan sien jy skam. Ons het saamhoorigheid nodig. Net soos wat jy na die wedstryd toe gaan, en daar na die stomme gaan kyk, al is veel hulle hoe sleg, ek hoor dit van my paar wedstryde verloor. Al speel hulle hoe sleg. En jy gaan kyk, want jy wil deel neem in die hele internationale van die dag. So moet ons deel neem en dit wat God ons geliefd het en dit wat God al gestel het. Jy kan jou nie self isoleer nie, want sodra jy self isoleer, maak jy jouself stom vir ons kerk te wees om in diens van God te staan. En ek weet, ek weet vir die verkeerde gehoor op die diensdag, maar ek noem het jylle dag en jy dit ook doen. Behalve, al was hy gesalf as een koning, omdat hy op die verkeerde plek was, het hy verkeerde dinge gedoen. En eers toe die profeet met hom omgaan en hom sê, Saul by Daniel, en David sê, David, waar is jy? Voor hy is weggemaak en weer in diens staan. God loop jou vandag om my optimistische lichtkraal te ontmoet. Waar is jy vandag? Kom ons vertrouw God om soos David tyd saam met hom te spandeer. Werk het waar een poging af te leven dat daar iets in my leven sal wees waar mense my kan van juist vandag in die negatieve werk. Dat ek nie so negatief sal wees saam met die rest van die mense leven, maar dat ek werk het waar een positieve bijdrage verandering sal maak omdat ek een lichter word. Heere, baie dankie dat jy ons genadig is in ons hoed om lichtdraers van u te wees. Baie keer is ons op plekke, Heere, waar u ons hoop en ons nie is nie, maar u hoop ons om werkelijk waar een verskil in mense se lewens te maak. Om werkelijk waar, Heere, daar waar ek beweeg, een aanbidding te wees, so dat mense nader na die toe kan getrek word. En die woord sê, as ek Jesus optel en oplug in my leven, word mense op die maties na my getrek. Bid ek vandag hier, dat jy ons sal help om so te wees, dat ons werkelijk maak, mense sal verwyk in ons leven, maar Heer, dat ek werkelijk word, dit wat ek doen vir God, optimisties, geestdriftig, sal doen, omdat ek God lief het, en ek dank jy dat God.